Goeiedag. Baie welkom hier by ons op Kragvoer. En jy sien ek staan vanoggend weer hier by hierdie dam wat laasweek se video gewys het wat nog leeg was. En vandag staan hy 100% vol. 23 dae na ons daai video opgeneem het, hierdie dam vol geloop. En in hierdie tydperk het in ons gebiede tot 300 mm geval. En die Here het maar net weer kom wys, hy hoor ons gebede. En in jy sal onthou ek het Joel 2 gelees wat die Here sê: "Wees bly en verheug julle, want die Here het groot dinge gedoen." Hy sê: "Juig oor die Here julle God. Die reën wat hy stuur is 'n bewys van sy genade. Groot is sy genade." En daarom kan ons vanoggend saam met Psalm 103, saam met Dawid, die Here net loof en prys. Hy sê: "Ek wil die Here prys met alles wat binne my is. Wil ek sy heilige naam prys. Ek wil die Here prys en nie al sy goeie dade vergeet nie." Die Here wil ons net kom herinner vanmôre. Sy woord is ja en amen. Sy beloftes is ja en amen. Daarom loof en prys ons hom daarvoor. En dalk sê, ek weet, daar sit jy dalk vanmôre en sê, maar wie by my het dit nog nie gereed nie. Ek wil jou vandag aanmoedig, wil jou bemoedig. Hou vas aan sy beloftes, hou vas aan Joel 2. Die Here het gesê, ek stuur die reën. Die reën is 'n teken van my genade oor julle. Ook dink ook aan hulle wat groot skade gelei het met die vloede. Dat die Here ook daar sal voorsien. En ek wil vandag saam met jou bid. Hemelse Vader, dankie. Dankie vir u groot genade. Dankie vir u liefde. Dankie vir hierdie dam vol water. Dankie vir oorvloedige reëns. Dankie dat u ook voorsien daar waar dit nog nie gereën het nie. Ook hulle wat groot skade gehad het, dat u ook daar sal voorsien. Ons dankie en ons eer u vanmôre in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê en mag dit reën op jou plaas.